Rooidag. As die rooidag sy eerste lig teen die horison gooi, poeierverf gestrooi, word nog 'n dag voor my oopgevou. 'n Dag waar God iets van homself uitbou. As ek net kan leer hoe God met my die rooidag se wink 'n oomblik van sy hoop opskink. Mag hoop nie soos die rooidag se kleur in die son se helder lig slink. Dan het ek net 'n handvol niks gevang van die rooidag se belofte wat ek verlang. Sal God die rooidag se breek gehê tog 'n bietjie later in die dag vir my aansê, sodat ek ook in die mooi daarvan kan belê? Dalk sal die rooidag se nuwe lewenslig my oplig voor God se gloeiende aangesig. Maar kan ek die lig na die rooidag hanteer, wat ek skansend met my bril se donker moet weer, sodat ek nie verblind van die lig moet draai? Die rooidag se rustig versmelt, bly my veiligste moment teen die dag se geweld. Al is dit soos poeierverf gestrooi, mag dit 'n stukkie hoop op die horison tooi. Maar is die rooidag se breek van my verskans? Ek sluit telkens te laat aan by God se nuwe dagdans. Sy begroeting met die môre se vroeg, se rooidag rooi, om ons in sy nuwe dag se skepingswerk in te nooi. Dit los my leeg oor die rooidag se breek, wagtend dat hoop tog een keer deur sy steek.